teenwoordigheid van God. Het is niet lekker om uit een groot dienst uit te komen. En dat is niks voor jou huisie. En Israël van die ark. En die Palestijnen van die ark. En die ark op een jongman weg. Uit die oorlog uit en hij hardloop naar Eli toe. En terwijl hij bij Eli komt, zei hij, pa Eli, ik kom nu van die battlefield af en Eli vraagt, hoe gaat het? Op die vechterlijn. Hij zei, ik het slechte nieuws. Maar nu denk ik het slechte nieuws. Wat die slechte nieuws is, hij zei van Eli, al twee jouw ziens is oorleden. Die Bijbel zei, Eli is doodstil, niks gebeurt met hom nie. Maar toen die ziens zei, die ark van die Heer, die Bijbel zei, onmiddellijk toe val die achteroor. En die ziens op zijn nek. Want dat is een verantwoordelijke ding. Die Bijbel zei, zijn schoondochter was zwanger. Dat was nog geen oomblikjes als de lezer. Maar sy hoor, jy is ietsie lekker is. Sy vrouw, wat het nou gebeur, Sister Lona? En dan sê jou man het omgekom. Die vrou doen niks. Dat maakt my verstand te bome. Die vrou doen niks. Jy moet op iets wees as jou man dood is. As skoonbroer is dood. Maar die Bijbel sê onmiddellik toe sy hoor. Dat die ark van die Here weggevat. Die Bijbel sê onmiddellik toe gee sy geboorte. En na die geboorte toe sterwe sy. Maar voor die geboorte sê hulle van, jy kan nie nou dood is as Susan. Want jy het nou net geboorte te gee. Sy sê, vat julle met hy kind. Doe hom ek kapot. Want die teenwoordigheid. En vir die kerk vanoggend sê, om die teenwoordigheid hier te bring en te hou. As jou verantwoordelikheid. As jou verantwoordelikheid. As hy nie hier is, hy moet hy vraag, wat heb ek gemaakt? Waar ek gefundeerd? As die teenwoordigheid nie hier is hy. En as hy hier is, dan hou ons hom hier. Want 'n verdrukking is iets wat jy moet deurgaan. Want dit is part om die teenwoordigheid hier te hou. En om my afsluit, wil ek afsluit met hierdie woorde van 1 Korintiërs 1 vers 13 wat sê, geen versoeking het jou aangeval behalwe 'n menslike versoeking. Maar met die versoeking sê die Here, is ek getrou. Ek sal jou nooit laat versoek voor jou krag